Soos julle weet, is ek en Nadine besig om 'n plekkie te skep waar 'n mens lekker kan lepel lê. So Nadine, wat skep ons vandag? Vandag skep ons iets vir die vrou in die vertrek, so in ons spasie, wat aanvanklik baie kaal en leeg en sonder kleur was. Ons gaan die gewone dennehoutpote, daar's geen voorbereiding nodig nie, gaan ons verf in Labels Light. Okay. En dan sal ek jou wys wat die volgende stap. So ek het nooit die nut gesien. 'n Slaapkamer is om in te slaap. Om meubels in te sit en al daai goed nie, maar toe besef ek. My slaapkamer is die plek waar ek gaan wegkry. So waar 'n bankie in is of 'n TV in is of wat ook al dit is. Hemels, dis my plek daar. Ja. Ons gou laat hierdie verf droog raak en dan net hierna gaan Nadine vir ons 'n splinternuwe tegniek wys van hoe om op materiaal te verf. Sien julle nou. So vroeër het ek en Nadine hierdie Ottoman se pote geverf. En nou gaan Nadine my wys hoe verf ons bo op hierdie materiaal. Die belangrikste stap wanneer jy op stoffering verf, is dat dit natuurlike weefstof moet wees. So dis die eerste belangrike stap. Tweede belangrike een is dat dit styf gestoffeer moet wees, want verf kan net tot 'n sekere mate strek. En as daar baie buig in die spons is, kan haarlynkrakies voorkom. En dan die idee wat ek het, is verfkleure wat in mekaar loop. Wat ons ook aanbeveel voordat jy stoffering verf, is dat jy dit eers nat spuit met water. Okay. Baie nat. Ja. Veral die tegniek wat ons nou gaan doen. So ons spuit lekker nat. As ons later sien die materiaal en spons word droog, gaan ons weer water gee. Ja, hy is bietjie nat. Okay. Volgende wat ons gaan doen is ons gaan verfkleure vat. Ons het 'n nat sponsie. Okay. Ons begin weer met Volosso en ons vryf dit op die materiaal en spuit. Speel met enige een van daai kleure. Daar's Martins Move, Lovely Lorinda, Labels Light, David, soos wat ons die kleure wat ons al in die vertrek gebruik het. As jy 'n vry hand het, net so tussen die twee kleure met jou hand inblend. Nog nat spuit. Ja. Happy. Ja. Maar hierdie lapverf, moet dit nou met enigiets anders behandel word? Nee, dis glad nie nodig. Die Tjhoko het 'n ingeboude seelaar. So as daar 'n vuilmerkie op kom, kan jy dit net afwas met water. Iets wat ons wel altyd aanbeveel is dat ek weet nou al hoe die tekstuur verander op materiaal. Ja. Maar as dit die eerste keer is dat jy so iets probeer, toets eers aan die onderkant net eers hoe die lap verander, want verf verander die tekstuur van materiaal voordat jy net verf. Okay. Kan ek 'n voorstel maak? Ja, natuurlik. So ons het nou mooi sagte kleure hier gebruik. Dit maak dat hierdie pote, dit voel vir my Labels Light is bietjie te light vir hierdie ene. Kan ek probeer om net een poot gehou in Martins Move, wat is sy naam? Dit is Martins Move. Ja. Net om te kyk of daai kontras in die pote en daai ding mooi lyk. Ek love jou voorstel, want dis baie wat gebeur. 'n Mens begin met 'n projek, jy staan terug en dan kan jy altyd veranderinge maak en ek hou van jou voorstel. Dit lyk pragtig. Okay, kom ons verander die pote se kleur na Martins Move. Okay, ek dink dit was 'n goeie keuse. So al wat oorbly nou, ons kry hom in die kamer. Dit lyk my blerrie oulik. Ek's baie beïndruk, jou. So sê my, dit is wat jy wou gehad. Absoluut. So as jy ook by jou huis op 'n gestoffeerde oppervlak wil verf, hier is 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1. Toets eers die tekstuur van die gedroogde verf op die oppervlak en kyk of jy tevrede. 2. Maak seker jou materiaal is styf gespan. Nommer 3. Maak seker is natuurlike weefstof. 4. Maak seker jy gebruik genoeg water. En nommer 5. Gebruik enige tegniek waarvan jy hou. Verf met 'n kwas of 'n spons of doen 'n stencil tegniek, doen waarvan jy sal hou. Hoorie, dink jy ons sal hierdie camo pattern op my cruiser seats kan doen in matte black? Ons gaan toets die tekstuur.